Die teddies is ons maatjies en ons kuier lekker saam. Hulle is vriendelik en vrolijk, ooral waar al gaan. Hier is daar een baie goed wat ons mee gebruik, ja? Ja, maar dit is omdat dit al so oud is. Ja, ons het dit gaar gespeel en gedro. Ja, dit is waar, Bennie. Maar julle ek voel waar is Bryan, hè? Oeh, ek weet nie. Hy sal seker douwie wees. Maar kyk, wie is wel hier? Wie? Die maaikies. Hoi, ons het julle nie eers gesien nie. Hallo, maaikies. Gaan het goed met julle? Hallo, maaters. En baie dankie dat julle weer by ons kom kuier het. Hallo, maatjies. Ek is so blij om julle weer te sien. Ons is besig om ou klere en lappe en speelgoed uit te gooi, wat ons nie meer gebruik nie. En Bella het baie klere, want mama sê, sy groei baie vinnig. Maar ek sê, sy word net vet. Oh, Bessie, dit is baie lelik. Oh, ja, sies, Bess. Jy weet, ons is nie mooi om iemand vet te noem nie. Ek weet, skies, Bella.